Mats en welkom bij Inside the Baobab Tree. Hallo! Mijn naam is John en hierdie is mijn beste boezem buddy babybab, die nachthapie. Jij! Hoe gaat het vandaag, John? Oh, het gaat baie goed met mij. Hoe gaat het met jou, babybab? Oh, lekker, dankie. En Mats, hoe gaat het met jullie? Wonderlik! Ek is so blij om dit te hoor. Oh, lieve aarde, amper vergeet ons om vir ou Baobab hallo te sê. Hallo ou Baobab, hoop regtig dit gaan goed vandag. Babybab, kom ons begin hierdie dag op 'n hoë noot. Bedoel jy met 'n liedjie? Kom ons sing 'n liedjie. Dit was nou een lekker liedje. Amper soos een kampeerliedje, né? Wat is dit, John? Ja, oh, babybab, om te kamp is een buitelug avontuur onder die sterren. 10:20:30. 10:20:30. Oh, John, wat doe jy nou? Maak jy musiek? Nee, babybab, ek is bezig met sonnetjies in my kop. Mats, krijg jylle soms zakgeld? Weet jylle wat een spaarbus is? Jylle doen? Haha, ek is blij om te hoor. Ha, John, ek wil ook so'n muziekinstrument hê. Babybab, ek het een spaarbusie in my hand en die muziek wat jy hoor is die geld binnen in die spaarbusie. Want ek gooi kleingeld ook in hierdie bussie. Sowel as papiergeld. Skud jou bussie so. Tada! Musiek in jou ore. John, gaan jy nog geld in jou bussie insit? Ja, babybab, ek gaan. Sê, ek het vanochtend 'n flitslig gekoop en ek het, kom ek wys julle, 3 10-rand note teruggekry. 1, 2, 3. Net 3! Ja, 3 10-rand note. Dit maak 10 rand, 20 rand, 30 rand. Kan jy vir my 'n kar koop met 30 rand, John? Wow, 'n vinnige sportmotor.
motor. Vroom, vroom, vroom. Wauw, vandag een sportsmotor, baby. Ik zal mijn hele leven lang moeten sparen voor ik voor dit kan koop. John, so hoeveel geld is 30 rand dan? Kom, ik wijs jullie. Maat, een klein bottel sap kost omtrent so 10 rand. Ik heb 3 10 rand note. Kan jullie voor mij zeggen hoeveel bottel sap ik kan koop daarmee? Kan jullie? Haha, knap gedaan. Goed, John. Wow. Als jij 3 10 rand note hebt. Oh, 1 bottel sap. Oké. Okay. 1 bottel sap voor 1 10 rand noot. Oh, 1. Ja, baby Bab, jy is reg. In ander woorde, vir elke 10 rand kry jy 1 bottel sap. Ek het 3 10 rande, so hoeveel bottels het ek dan? Kom ons tel gou saam. Tel saam, baby Bab. 1 2 3 Hoe makkelijk was dit? Ek gaan nou vir julle 'n moeilike sommetjie gee. Ek weet jy hou van piesangs, baby Bab, nee? Jy sal piesangs chop chop opeet, baby Bab. Reg, hier gaan ons. Sê nou, ek kry 2 piesangs vir 10 rand. 2 piesangs vir 10 rand. En jy weet mos, ek het 3 10 rand note, nê? 1, 2, 3. Baby Bab, wat sê jy nou? Wow, 2 piesangs vir 1 10 rand. Wow, makkelijk, John. Wow. Ja, as het makkelijk is, dan sê my dan. Squid baby Bab. Kom ons tel saam julle. 1 2 2 3 4 5 6 5 6 Ooh, John, kan ek asseblief 'n piesang eet? Maar verseker baby Bab, jy verdien hierdie piesang want jy kan so mooi tel. Ons gaan nog baie lekker speel en leer. Oei, ja! En ek hou baie van speletjies. Ek weet jy's mal oor speletjies, baby Bab. Niks fout daarmee nie, nee. Wow! Ag, dis reg so. Maat, ons gaan gou winkel toe, maar as ons terugkom, gaan ons lekker sing, lag en speel. Oei, ja! Bly daar, maat, bly net daar. Welkom terug by Inside the Baobab Tree. Maats, ek het vir Baby Bab gesê ek het 'n verrassing vir hom en hy moet raai wat die verrassing is. Ag, John, ek kan nie heeltag raai nie en ek kan ook nie meer vag nie. Ah, okay, Baby Bab. Die verrassing is, ons gaan op 'n avontuur. Ek weet, jy en nou Baobab kuier die heel dag saam. Ek dink is tyd dat jy 'n bietjie uitkom. John, ek is gereed om my vlekies uit te strek. Is mooi, baby Bab. Oké, kom ons maak reg vir 'n lekker ekspedisie. My eerste ekspedisie! Maats, kan jylle onthou dit voel om te gaan kamp? Ja? Dink jylle baby Bab sal het ook geniet? Jylle dink so? Ek dink ook so. John, wat gaan aan? Kom aan! Baby Bab, kan jy raai wat se avontuur ons gaan hê as ons 'n tent saamvat?
puzzels. Vra my. OK, nog iets as ons 'n fles saamvat, 2 bekers en 2 slaapsakke. Op wat se avontuur gaan ons? En wat nog moet daar wees? Malva lekkers braai. Wel, dit moet dit weggee. Ja, kamp, baby Bab. Ons gaan kamp. Ek gaan vir jou see toe vat. Dan kan ons 'n tent opslaan op die strand, 'n vuurtjie maak, na die branders luister terwyl ons 'n lekker koppie warm sjokolade drink. John, as ek see toe gaan, sal ek te veel vir Nolo mis. Laat ek sien. Laat ek vir 'n oomblik dink, baby Bab, want elke wolk het 'n silwer rand. Aha! Ek het 'n briljante plan. Wat kan dit wees? Wat kan dit wees, John? Sê my, sê my! Weet jy, baby Bab, ons kan net hier tent opslaan en speel. Ons is by die see. Dankie, baby Bab. Dis geen probleem nie. Ek weet hoe dit voel as jy iemand vreeslik mis. Dis nie die einde van die wêreld nie. Ja. Kan ons sommer nou speel kamp asseblief? Ja, ons kan. Mats, vra maar vir pappa of 'n groot boet om jou te help met jou tent. Die pennetjies kan baie maklik verlore raak. John! Ek is so opgewonde. Ons gaan speel by die seekamp in 'n slaapsak slaap en warm sjokolade drink. Wat van 'n lekker malva lekkere in jou warm sjokolade? Man, nou is ek daarom lus om 'n storie te lees. Wat van jou, baby Bab? Kom ons lees storie. Hoi, vandag se storie se naam is Graad 3's gaan kamp. Dit is Saterdag. Laerskool Heuwelsig se Graad 3's gaan op 'n sportveld kamp. Raffie en Lebo is ook daar. Raffie het sy tent. Raffie en Lebo het hulle slaapsakke en kussings. Raffie se ma sal hulle môre weer kom haal. Ja, môre. Raffie slaan die tent op en Lebo help hom. Dit lyk my jy weet om 'n tent op te slaan, sê Lebo. Ons gaan vandag lekker warm slaap. Kan ek jou help? Ja, dankie, sê Raffie. Jy kan vir my die tentpenne aangee. Ha, ja, die tent! Tentpenne! Raffie en Lebo se tent is eerste opgeslaan. Kom aan, Raffie, kom ons gaan kyk wie's nog op die kamp, sê Lebo. Ja, sê Raffie. Kom ons gaan kyk wat ons kan doen nou dat ons tent opgeslaan is. Ja, gaan kyk! Die son begin sak. Die Graad 3's besluit om tou te trek. Daar is 2 spanne. Lebo se span staan aan die linkerkant en Raffie se span aan die regterkant. Die kinders begin trek en trek. Watter span dink jy gaan wen? Ek weet nie, John. Volgende speel die kinders in 'n sokkerwedstryd. Daar is 'n rooi span en 'n geel span. Kan jy sien watter span Raffie en Lebo ontspeel? Raffie hardloop vinnig en skop die bal hard. Pas op, Lebo! Dit was harde werk, sê Lebo. Nou is ek baie honger. Kom ons gaan kry iets om te eet. Raffie en Lebo kry elkeen 'n pakkie slapchips en 'n worsbroodjie. Na die chips en worsbroodjies gaan hulle roomys eet. Dit raak donker. Die kinders het lekker geëet en is moeg na al die spelery. Raffie en Lebo is in hulle tent. Hulle slaapsakke is lekker warm. Hulle besluit om eers 'n bietjie te lees voor hulle gaan slaap. O, ja, goeie idee. Raffie kyk op. Hy sien 'n groot spinnekop op die tent. Ag nee, kyk daar die spinnekop. Help, Lebo, sê Raffie. Ek dink ons moet binne in die tent bly, sê Lebo. Hulle albei is sommer baie bang. Ag nee, help! Lebo kyk om.
sien 'n groot reus agter die tent. Wat is dit, vra sy? Dit lyk soos 'n reus. Ek is bang, sê Raffi. Ek ook, sê Lebo. Ek wens ek was in my bed in my eie huis. Toe hoor die kinders 'n vreemde geluid. Nou is hulle eers bang. Wat is dit, vra Lebo? Dink dit was die reus. Ek weet nie, maar ek dink ons moet iemand roep om ons te kom help, sê Raffi. Help! Die skoolhoof kom help hulle. Moenie bang wees nie. Daar sit 'n klein spinnekopie op julle tent. Dit was ook nie 'n reus buite die tent nie. Dis ek wat verbygestap het, sê die skoolhoof. Nou is Raffi en Lebo nie meer bang nie. Almal lag lekker. Die einde. Ja, was dit nou nie 'n lekker storie nie, baby Bab? Ja. En ek hoop julle het dit ook geniet. A knock on the door. Whoa. I wonder who it could be, baby Bab. That knock sounds familiar. Let's see who's at the door. Let's see who's at the door. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see, let's see who's at the door. Oh, hello, John. Hello, baby Bab. Oh, and hello, friends. It's great to be here again with you inside the baobab tree. Nola, I'm so glad you are here because baby Bab and I have been talking about camping all morning, and now you've arrived just in time to be part of a song. Oh, that's good news. I love singing. Friends, the singing radio can play any song in the world. Maybe we'll be singing a song about camping since we missed out on all of that this morning. Let's see what happens. Dit is 'n lekker liedjie. Almal sit om die kampvuur en Charlie tokkel die gitaar. Frikkie speel die mondfluitjie, sy hele familie is daar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ons kamp elke somer in die bosveld en Charlie tokkel die gitaar. Frikkie speel die mondfluitjie, sy hele familie is daar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Die aand is lekker warm en Charlie tokkel die gitaar. Frikkie speel die mondfluitjie, sy hele familie is daar. Almal saam! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Woo! La la la. Yes, baby Bab, complete with campfire and music. Aw, I loved it. Please, can we sing it again? Woo! Camping, camping, again, again! I mean, this is such an amazing song. I think we have to sing this again. Woo! All right, let's do this. Almal sit om die kampvuur, Charlie tokkel die gitaar. Frikkie speel die mondfluitjie, sy hele familie is daar. Almal sing saam! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ons kamp elke somer in die bosveld en Charlie tokkel die gitaar. Frikkie speel die mondfluitjie, sy hele familie is daar. Almal sing saam! La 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 la. La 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 la. La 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 la. Die aand is lekker warm en Charlie tokkel die gitaar. Ja, Frikkie speel die mondfluitjie, sy hele familie is daar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Woo! Wow, John, Betty Bab, it looks like you two have the camping spirit. Woohoo! John has taught me well, Nola.
Yes, Nala, we are certainly happy campers. Well, I'm very happy for the both of you. Thank you, Nala. Oh, well, it's time for me to go now. It was really great seeing you. Ah, it was really good to see you too, Nala. I wish you can camp along with us, but I know you gotta go. Bye-bye. Bye-bye. Bye, baby Beb. Bye, friends. Campy camping. Bye. Bye. La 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 la. Wel, baby Bab en Maats by die huis, ons tydjie saam is amper verby. Ag nee. Ek hoop julle het vandag se storie en kunsttyd sommer baie geniet. Ja. Ek weet, ek het, John. Maar nou moet ons eers totsiens sê. Ons sien julle almal weer binnekort. Jy beloof, John? Oh, baby Bab, ek beloof. Voer jou ook en uitveer kuier ons weer lekker saam met al die maats by die huis. Tot de volgende keer. Oké, sien vir jou en jou en jou. Later. Tot ziens. Vandag in Inside the Biobab 3 het ons geleer van kamp maak en wat ons nodig mag hê. Ek het ook vir Baby Bab van my spaarbusie vertel en ons het oor die nommer 30 gesels. Toe kuier ons 'n rukkie met Nala en het 'n lekker liedjie gesing. Ons sal weer binnekort terug wees. Tot 'n volgende keer, maat. Sien julle dan. Oh, tot ziens.